Goeienaand, my naam is Leonie van Rensburg en baie welkom by hierdie bekendstelling van die boek Meer as net 'n ma, uitgegee deur Tafelberg Uitgewers. Die skrywers op die skerm, soos wat julle hulle sien aan die linkerkant, is die onderhoudvoerder en ek gaan julle allemaal aan julle een vir een voorstel, is Zetske van Pletsen, langs haar sit Susan Smit en dan het ons vir Jean-Luc Theron en langs haar sit Lente Swift. En soos ek gesê, die Evelien van Rensburg. So baie welkom vanaand. Ek gaan julle net so een en ander klein dingetjie vertel oor almal sodat julle daarom weet wie is hier by ons op die skerm. Nou hierdie skrywers is ook die stigters en die skrywer van die blog Die Naguil Klub. Hulle is drie gewone Afrikaanse maas wat besluit het om hulle hartservarings van moederskap te deel, die belaglike, die snaakse oomblikke, die soet en ook die swaar kry, sodat ander maas kan sê ek ook. Ons was al allemaal in daai posisie gewees. Ja. Nou, Susan is 'n belastingspecialist en het toegelaat te prokureer en sy is getrouwd met Wynand en sy is die mama van die 7-jarige Clara Duin en Nina Maria wat 5 is en sy sê haar specialiteite volgens haar is lysiemaker, avontuurmaker, skeidsregter en dan sy ook 'n ensiklopedie. En dan het ons vir Jean-Luc Theron, en sy is die hoof van die tolkdienst by die Universiteit Stellenbosch se taalsentrum. Sy is getrouwd met Tim en sy is die mama van die 7-jarige Sofia en Michael, is dit reg uitgespreek? Ja. Michael wat 4 is. En volgens haar is haar punte wat uitstaan vir haar, is sy is 'n liedjiesinger, sy is ook 'n ensiklopedie, sy is 'n drukkiegewer, 'n vrye denker, 'n huisdokter, maar sy is nie 'n juffrou of 'n koekiebakker. Nope. En dan laaste, maar die minste nie, het ons vir Lente Swift. Sy is toegelaat prokureer met 'n graad in sielkunde en sy is getrouwd met James en sy is die mama van Fleur 6 en William 4. En sy is die eienaar van die Two Brunettes on a Budget. Dit is 'n online klerewinkel waaroor jy meer kan lees in hierdie maand se Sari tydskrif. So gaan online en kyk na Two Brunettes on a Budget as jy iets baie interessants wil sien. En ons sê sy van haarself, sy is 'n wasgoedhanger, 'n storieverteller, 'n probleemoplosser, 'n liedjiesinger en 'n sonskynbringer. Nou, as dit vir julle nou nog nie geprikkel het nie, dan hoop ek dat Zetske dit vir julle gaan doen. Nou, Zetske is 'n aktrise en sy het al 'n verskeie reekse films en sepies verskyn. Sy is ook 'n modeontwerper en sy het haar eie online klerewinkel met die naam Hylo. En ek het vroeër 'n bietjie gaan loer en ek moet vir jou sê, I like very much. ek moet nou nog by daai Two Brunettes aan 'n budget uitkom, maar ek moet nie is net iets aan die haarstyl doen voordat ons daarby uitkom. Zetske is getroud met Altus en sy is die mama van die 5-jarige Alexander. Baie welkom hier by Graffities aan al die mamas. Dankie. En al die kleuters. Ek sit nou en dink of kleuters is daar tussen die 4 van ons. Ja, ons het net te kort nie, hoor. Ja, altes saam 7 van hulle. Nou, maar ek gaan later weer met julle gesels. Ek gaan julle nou oorhandig aan Zetske en haar span van 3 ywerige mamas. Ons gesels later weer. Ywerige mamas en ywerige skrywers. So, hallo julle. Hi Zetske. Dit lyk my ons het een dresscode gekry en jy het 'n ander dresscode gekry. Mm. Ja. Ons het maar net gegaan met wat vandag skoon was, so tussen die mothering day. Joan het gesê ons moet helder aantrek. So hier is die helderste ding in my kas. Okay, gorgeous. Dit lyk baie mooi. Dat jy oor uitstaan lente. Dit doen ek. Kom 'n bietjie nader. Groen. Ja, pragtig. Gorgeous. Okay, so ek was baie bly toe julle my gevra het om die boek te lees. Ek is nou al baie lank 'n follower van die Naguil Klub op Instagram en ek kan nog altyd relate met julle posts en ek voel net dit is real, dit is nie pretentious nie, dit is julle sê 'n ding hoe dit is en ja, dit is regtig ek forward gereeld julle goeders vir my ander mamma vriendinne en dan reply hulle almal ja, exactly. Ek voel ook so. So toe Susan my vertel van die boek en toe ek dit lees, ek het dit actually gelees, ons was weg op 'n girls weekend en ek het dit gelees en baie van die stukkies het ek vir my mamma vriendinne voorgelees. Amazing. Almal van hulle was soos in wow. Dit is so mooi. Party dele hoendervleis, party dele soos presies wat sy net gesê het, het ek gedink of gevoel, maar jy druk dit net so goed in woorde uit. So, ja, ek
eerstens, voordat ek begin met die vraag en laat ons chat oor die boek, is daar enig iets wat jylle mee wil begin of jylle wil sê? Suzanne, gaan ons met jou begin. Ek gaan begin met te sê dankie. Ek denk, Lente en Johnny, wat ook daar so sit, om daar terugvoer te hoor, we took a chance on social media en jy sit jou hart daar buiten en jy weet nie netwendig hoe mense dit gaan ontvang nie. En om daar terugvoer te hoor, uit jou hart uit is rarig waar heartwarming. So, dankie. Wat deur is het. John Lee, jou weert. dankie. soos jy sê, dit is heartwarming en dit is heartwarming omdat dit precies was wat in ons harte was. Precies wat ons wou bereik daarmee. Precies die rede en die doel met die bloed, zweet en trane, en dan per se drama langs die pad, is om die effect te kan hê, om die impact te kan maak in mensen's harte. So om te hoor dat een groep ma's saamgesit het en gekyk het na ons boek en validate het gevoel het in die proces en gevoel het asof hulle ek ook oomblik ervaar het, maak my hart so gelukkig. Ek is baie dankbaar vir die terugvoer, want ja, dit laat het voel asof het absoluut die moeite waard was. En daaroor is ek bitter dankbaar. Lente, wil jy ietsie sê? Nee, dit is net, wat een voorraag. Ek denk ons het begin, toe ons begin het ons geen idee gehad, die eerste gedicht wat ons geskryf het, was absoluut nerve-wracking, en jy het geen idee wat mense se reaksie op dit gaan wees, jy weet, gaan hulle jou veroordeel en jou judge, of gaan hulle gaan, ek voel actually ook so, en jy gee woorde vir my, wat ek, om goed te beskryf, wat ek voel, wat ek nie self geweet het hoe nie. So die begin was rarig nerve-wracking om myself bloot te stel en op buiten te sit. En ja, om dan te hoor, mense kan daarmee resoneer, bring vir jouself soveel genesing. Want ewe skielik voel ek, ach dankie toch, dis nie net ek nie. So, dit is verseker gedoen vir ander mense om dit te lees, maar in net so groot mate vir jouself om te kan self ook hoor, ek is ook nie die enigste een nie. So dit is een gee soveel as wat het in neem type situasie is. Ja. As ek net kan denk aan hoeveel keer ons handpalms gesweet het die aand voordat ons gepost het, dan is net soos, sien dit kan nie gaan, wat gaan die mense sê? Ek het nogal gedink met van al goed wat ek gelees het, en obviously nou op julle social media ook, en denk ek voel precies die selle, maar ek wens ek het al guts gehad om het actually te sê, en ek denk dat dit gaan gepaard met baie mom guilt, wat julle ook aanspreek in die boek, wat ek love, van mens voel, jy kan nie complain of moan oor jou kinders nie, want dan gaan mense denk, jy is een slechte ma, of hoe kan jy so iets sê, jy nou nie lief vir hulle nie, en ek voel ook baie keer, soos as ek en my vriendinne praat, en iemand moan oor, my kind het nou weer dit en dit, maar ek is baie lief vir hulle. Ja. Dat is disclaimers. Ja. So ek hou my hoed af vir julle, dat julle die guts gehad het om so oop en eerlik en rou te wees, en like, putting yourself out there, en dat julle nou sien, soos julle is nie alleen nie, ons allemaal gaan daardoor, en ek denk julle het een awesome platform geskep, en een lekker voice gegee aan ander mamas, wat precies hulle voel, maar wat nie netwendig die woorde het, of die guts het, om dit te sê nie. Jy wil iets sê, asjeblief sê iets. Nee, ek denk in ons geval, dit was precies die risiko, en dit is hoekom dit op met tye so absoluut nerve-wracking was, maar genadiglik was daar 3 van ons, en daar was safety numbers, maar ook ons perspektief is baie keer so verskillend, maar maak nie saak wat die perspektief is nie, wat ons by mekaar gevind het, was altyd liefde, en genade en validation vir wat ook al die perspektief is. Maak jy saak of dit iets is wat totaal en al die teenoorgestelde is van wat jou eie benadering is. En daar was altyd liefde hier tussen ons, wat beteken dat het soal vir ons vlerke gegeet om het dan te kan deel. Ja. En dit beteken nie dat ons nie gesit in stress het en dan beteken die kommentaar so'n bietjie met volk oor opgehou het en gewag het vir die awkwardness om in te skop nie. Maar ek moet sê, ons was aangenaam verras hierdie afgelope paar jaar deur hoe min negatieve kommentaar of weird kommentaar ons ooit gekry het om te hanteer. 99% van alle terugvoer wat ons al gekry het was precies wat jy nou sê, Zetske, was net maas wat as mens
uitreik na ander mens en sê, ek ook, of ek is nie daar nie, maar ek hoor jou, en dis die eerste keer wat ek so daaraan dink. So, in daai opsig, dis ook om ek sê, dis 'n tweerigtingsstraat, dis half selfterapie, ander terapie, groepsterapie, amper asof ons allemaal sit in kumbaya en handjies vashou, maar partykeer was dit precies wat ons nodig gehad het vir ons mama harte om te genees. Absoluut. Ja, definitief, en gelukkig, ek het altyd gevoel, okay, as niemand anders op aarde wie met my praat nie, gaan hierdie twee daarom nog my maaikie spees. So, daar is definitief safety in numbers. So, julle sê, hierdie is okay, om daar buiten te sit. So, now we're stuck with each other. You're stuck with me. Ja, ek denk dit, om aan te sluit by wat Johnny sê, oor kommentaar wat mense gee, is precies dit wat jy sê, is, sonder dat as 'n call to action partykeer uitsit, het mense hulle eie stories begin deel, so dat ons dan, sê bijvoorbeeld, want ons deel het ons stories, ons gee nie professionele raad nie, so dat ons dan vir hulle kon sê, okay, maar hier is ons resources. Sê bijvoorbeeld, as het gegaan het oor specifieke geestes, gezondheid issues, dan kon ons tenminste daai tools gee, en ek denk dit is nogals ook die satisfaksie ook wat ons in het gekry het, is deur stories te deel, want niemand se story is verkeerd nie, en soos wat Brené Brown ook sê, is to own your story is one of the bravest things that you can do, en ek denk ons het daai dit geimpart op, en dit is nie followers nie, dit is letterlijke gemeenskap, en ek denk deur hulle stories te deel, gaan ons ook, soos Lente gesê het, ek ook, ach, dankie toch, verstaan, ja. Ek is nie alleen nie, Lente is nie alleen nie, John Lee is nie alleen nie, so ja. Het laat ons ook so'n bietjie meer normaal voel. Absoluut. Het jylle hierdie positieve terugvoer verwag, het jylle verwag dat het so op gaan ontplof op social media, of het jylle omkant gevang? Jy moet sê, jy moet antwoord. Anders laat het ons al drie. Jy krijg ons een groep, jy krijg ons als individue. John Lee, sal jy vir my antwoord? Ek sal met liefde. Okay. So, weet jy wat? Natuurlijk het ons gehoop. Die manier hoe ons dit benader het is, ons het van die begin af geweet dat daar 'n leemte was, wat niemand nog kon vul nie. En dit is die rede hoekom ons dit geskep het. Toe ons in die middel van die nag met ons babas op die bors, met mekaar gesels het en dan ons dramas en bekommerisse en vrese en humor met mekaar gedeel het in 'n WhatsApp groepie, was daar nêrens heen om te gaan daarmee in Afrikaans op sosiale media nie. Dit het nie op daai stadium bestaan op hierdie vlak waar het nou is by ons nie. Of as het bestaan het, het ons het definitief nie op daai stadium gesien nie. So, daar was Engelse platforms, maar daar was niks in hierdie moedertaal van ons, wat die taal is waarin ons kinders borsvoed nie. Verstaan jy? Dit was die effect van, ons kon dit nie in ons hartstaal met mekaar praat nie, en ons besef, as ons dit soek, dan soek ander mense dit al ook. So, ons het vermoed dat daar 'n behoefte is, en dat ons dit gaan kan aanspreek, deur hierdie met mekaar te deel, en hierdie deel van ons groter te maak, en 'n platform daarvoor te skep. En die aanvanklike idee was om dit net in 'n boek te sit, tot ons besef het wel, voordat ons dit vir mense gee om dit in 'n boek te lees, moet ons dalk 'n gemeenskap skep wat die boek gaan wil lees, en dis nou hoe die idee ontwikkel het van daar af, maar nee, ons het nie geanticipeer dat het so groot gaan gaan nie, in ons stoutste drome dalk, maar dit is definitief nie hoekom ons het geskep het nie, ons was verseker al langs die pad aangenaam verras, en op die ouwe moet ek sê, en dit klink nou vreselik cheesy om het te sê, maar dit gaan nie oor die getal nie, dit gaan meer oor die intensiteit daarvan, die engagement daarvan, want dit was wat so verstommend was langs die pad, hoe mense regtig hulle harte oopgemaak het, en dan een gemeenskap gevorm het met ons, maar ook in die kommentaar met mekaar, mense het connect en vriendinne het gevorm, vriendskapsbande is gesmee in die kommentaar op 'n post, want vir die eerste keer het jy gesien, sy voel ook soos ek oor hierdie kwessie, en in die proces is daar verhoudings gebou, so dit was verseker vir ons verrassing gewees langs die pad. En ek dink verhoudings is verdiep onder mekaar, want wat ons verseker op een of ander miraculous manier reg gekry het, is om vir mense toestemming te gee om kwesbaar te wees en vulnerable te wees en hulle lelike kante te wys. En ek dink ons in dit was daar 'n klomp vriendinne groepe wat gegaan het, het jy dit al gelees, hierdie is my kommentaar, ek voel ook so, en het dit gesprekke gestimuleer op ground level amper, ver verwyderd van social media,
daar is so, elke keer is het ons verbaasend as een niggie van Namibië, sy sissie, sy tannie, een ding aanstuur. Sy juffrou se kind se, ja. Wat gescreenshot is, iewers langs die park, wat niks met social media eers uit te word nie, maar in die kleine en in die elke dagse omgang met mekaar, mense stimuleer om te sê, jy sê, ek sikkel, of ek is actually nie okay nie, of wat ook al, en ek dink dit is van ons grootste achievements, amper sê. Nou wil ek net baie graag weet, hoe het julle dit reg gekry om hierdie boek te skryf, want julle al drie bly verskillende plekke, julle het al drie voltydse werk, julle is mamas, hoe het julle dit gedoen? Lente, sal jy asseblief? Dit antwoord. Met baie genade. Baie genade en baie gebed. En communicatie. Baie communicatie. Ons het 4 WhatsApp groepies. Tussen die 3 van ons. So verskillende dinge word op verskillende groepies gecommunikeer. Anders raak die inligting de mekaar. Jou gesig is classic, sê dit skryf. Okay. En ons het ook een boek geskryf, want ons is nou in 2021, die Nagel Club het in 2018 begin. So in die afgelope 4 jaar het ons besef met die afstand tussen die 3 van ons, met ons baie intentioneel wees, met ons vriendskappe, maar ook met ons werksverhoudings en met wat mekaar se startpunte is, se uitdagings is, hoe ons dit in mekaar aanvul en om mekaar rarig goed te leer ken. En dan praat ek nie van wat is Jean-Lee se gunsteling kleer en Suzanne se gunsteling drink nie, maar rarig wie is Suzanne, wat is haar drivers, wat is haar motiveerders, wat maak haar tik, wat is vir, amper vloek ek, wat irriteer vir Jean-Lee verskriklik baie. As mense my vloek. So dat ons, ek wil amper sê mate van 'n shorthand het, so ek is meer regheid met hulle 2 en hulle met my, as met enige iemand anders in my lewe, byvoorbeeld, so dat ons regtig kan sê, hierdie is nie great nie, hierdie was nie cool nie, kan ons hierdie oor doen, hierdie was amazing, wat ook al, so ons het, en dan het ons nou hierdie klomp verskeie groepies, waarop ons dan aparte inligting op aparte tye deel, so ons het 'n groepie gehad, wat net die boek is, en op 4 verskillende plekke gesit en skryf, dit was 'n uitdaging om die volgordes reg te kry, om die boekverdeling te doen, weer eens teen daai tyd het ons mekaar so goed geken, ons het geweet wie skryf oor wat, wat is wie se hart in 'n bepaalde area. So ons het 'n paar WhatsApp groepies gehad waarop ons dan gepraat het, baie Zoom calls, baie meetings, maar ek dink middernagtelik meetings, wanneer die kinders slaap. en dan die werk verdeel om te sê, so weer eens, hierdie is geskryf uit relationship. Dit is geskryf oor afstand in 3 verskillende dorpe uit relationship wat intentioneel gebou is om mekaar te verstaan, te weet wat is wie se passie, wat is op wie se hart, mekaar 100% te leer vertrou oor wat hulle skryf en wat hulle voel die wêreld moet hoor. Ek het 'n ding wat ek altyd sê, ek is elke ma. So as ek so voel, is daar nog 'n ma wat so voel. As Jean-Lee so voel, is daar nog 'n ma wat so voel. Ek voel dalk so nie, maar daar is iemand anders wat so voel. Suzanne se ervaring, daar gaan nog 'n ma wees wat haar ervaring het. So om net na 1 plek toe te bring my moederskap ervarings wat nie universeel is nie, gekombineer met Jean-Lee se, gekombineer met Suzanne se. En ek dink dis een van die groot sterk punte van die Nagel Club is dat ons 3 verskillende ma's met 3 verskillende ervarings en 3 diverse opinies en uitkyke. En as jy die boek lees, sal jy sien, een van ons het gesleep run en die ander een dink is bad, en hierdie een borsvoet en daai een mixfeed en hierdie een kraam en daai een keiser. En binne dit lê krag en aanvaarding en om die mommy wars te deplete. Kan ek dit byvoeg? Ek dink wat belangrik is hierso is, Lente het gepraat van sterkpunte, en om 'n boek te skryf, Lente se visie was baie sterk by die uitleg van die boek, en om dan te kan terugstaan en te kan sê, okay, ek en Johnny wag vir daai spesifieke uitleg, en ons gee dan ons input. Okay. So as ek dit was vir nogals rarig waar, ek sal nooit daai sonoggemiddag vergeet toe Lente dit gestuur het, dit was rarig nogals baie, baie spesiaal, want
denk, toe is die visie so tastbaar van die uitleg van die boek en al wat die begin, en daar is die manier wat ek het terug gedoen het, soos wat Lente het gedoen het nie, en ek is ook okay daarmee. Dankie, Soos! Ja, ek wil dit net bijvoeg, dit sou nooit kon werk as al drie van ons alles probeer doen het nie, dit sou nooit die benadering, too many cooks would have spoiled this broth royally. So, Lente het so half gefunksioneer as die projekbestuurder vir die boekprojek, so, ons het al drie sterk persoonlikhede en ons het al drie sterk leierskaps neigings, so wil ek amper sê, maar in hierdie opsig het ons besluit Lente gaan die voortou neem en ons kon, dit was die genade daarvan, dat ons haar al goed genoeg geken het om te weet, ons kan met soveel gemak haar vertrou om ons te lei hierin en ons kan haar leiding aanvaar en in die richting gaan waarin sy ons stuur. So dit was heerlik geweest om daai struktuur te kan kry en dan binnen ons eie sterkpunte aan te vul. So, ons het Soos se hart en my word nerdiness wat kyk na die spelling en die typos en goedjies, en ons het kon mekaar in daai opsig aanvul, maar ons het die projekbestuurder nodig gehad, so in daai, ja, as vir ooit, as enige vriendinne ooit besluit om saam 'n boek aan te pak, daar is sekere goed dat jy vir jouself gaan moet sê, jy gaan moet kies om dit op sy te skuif en die belangrikste dinge te prioritiseer. En die belangrikste vir ons was om doelgerig en taakgerig te kan wees wanneer dit tyd was en nodig was en daarvoor kon Lente dan sê, okay, vandag praat ons hier oor, dis ons agenda. En in die rest van die tyd kon ons die hart en die liefde so half deur dit laat vloei. Ja. Dis ook iets om te sê, ons is drie, so dis baie moeilik vir buitestaanders om drie kommunikasiekanale te hê. So ek was die projekbestuurder, maar ook so of die kommunikasiekanaal buitentoe. So iemand sal met my kommunikeer en ons sal 'n vergadering hê en ek sal die eindresultaat terugkommunikeer. Dit aan die een kant en aan die ander kant weer het ons baie balle in die lug. So ons almal het day jobs, ons almal het kinders, ons almal het side hustles aan die gang. En vir my om te kon fokus op die boek was my projekkie in ons greater scheme of things, maar terwyl die boek hardloop, moet social media nog steeds hardloop, en kommentaar moet nog steeds gemanage word, en die community moet nog steeds gemanage word, so, ja, ek dink dit is die krag van die drie van ons, is een focus op een ding, en die ander twee maak hande los, om dan op iets anders te kan focus, ja. Ok, en dan, dan wil ek ook graag weet, Suzanne, jy kan hierin antwoord, vir wie skryf julle? Die boek spesifiek, kom ek sê, die Nagel Club is inklusief vir alle ouers, en ek dink, dit het nie bestaan voorheen nie. Baie keer sou jy 'n mamma groep gehad het, spesifiek. Maar ons weet ons alternatiewe ouerskap van twee papas wat kinders aanneem, of ons het 'n goeie vriend van universiteit af, wat hy was getroud en sy vrou is ongelukkig oorlede 3 weke nadat hulle tweede seentjie gebore is, en hy is nou 'n enkel papa vandag. Ons praat van gewone aannemings, ons praat van IVF en so voort. So, ons wou 'n gemeenskap stig in die Nagel Club, wat almal as ouers welkom laat voel. Maar die boek spesifiek is vir mamas, en dit fokus op geestesgesondheid. So, of jy 'n voornemende mama is, of jy 'n mama is van kleuters of 'n baba, of jy 'n ouma is, is jy nog steeds 'n mama. So, ek het nogals daaroor gedink, in die sin van, ek dink die boek kan nogals baie vrymaking bring vir oumas, wat in 'n vorige generasie groot geword het, nie noodwendig die krag gehad het, of die geleentheid gehad het, om sekere topics aan te spreek nie, maar deur nou die boek te lees, te dink, ek was nie so verkeerd nie, type van, daar type vrymaking, maar, uiteindelik, as ek het nou een mismark moet sê, sal ek sê, dit is die perfecte baba teergeskenk, vir enige iemand wat, of het nou een mama is, wat vir eie dochter gee, en of het nou vir 'n vriendin is, of wat ook al, want ek dink, ons allemaal, what to expect, die app is daar so, ons kyk hoe groot is die vruggie al en al die goeders, maar, en daar is die what to expect na geboorte ook, maar daai ding wat hulle sê, geniet elke oomblik, maar 3 uur die nag, op die 3de dag wat jy probeer borsvoed, en dis rou en dis seer, jy geniet dit nie 3 uur die aand nie. En jy moet nie stop. Hulle sê na koelblare. Maar, PTSD. Exactly, maar en jy moet nie skuldig voel vir dit. Ek dink, dit is al vrymaking van, okay, hier is die gedeelte wat hulle van gepraat het, om te sê, ek gaan dit nie geniet nie, maar dis okay. Dis okay.
iets normal. Ek verwyt nie myself dat ek dit nie geniet nie. Amper half die babiekie die oog kyk en sê, we can make this work. Ons kan hierdie maak werk, kom, ons probeer weer. Kom, ons kyk hoe ons mekaar kan leer ken. En ek dink, enige iemand wat half onrealistische verwagtinge van ouerskap het of moederskap het, spesifiek na die boek, omdat het meer as net een ma is, dit is vir daai persoon. Selfs voornemende mama's het al weet, hoe is ouerskap? Yeah. Hoe is moederskap? It's the real deal, en ons, soos jy sê, deel het soos wat het is, sonder om, ek hoop nie ons het vrees, ingeboesem nie. Nee. maar sonder om, sonder enige fear-mongering, waar ons seker maak, mense moet weet, this is the raw deal, maar is die grootste voorreg op aarde, om nog steeds een maat te kan wees, ten spuite van al die dinge. Ek moet sê, ek denk, van my eerste terugvoer aan jou was, ek wens ek het hierdie boek 5 jaar gelede gehad, om te leer. Ons geluk! Want in daai 3:00 oggend, daai middernagtelike voeding, dan denk jy regtig jy is alleen. En hoekom, almal, dit lyk of hulle te makkelijk doen. Hulle koop. Yes. Hoekom is dit vir my so moeilik? Yes. En as jy die boek gehad het, dan besef jy, dis eintlik alles normaal. Elke fase waar jy gaan, is nie noodwendig lekker nie, maar dit is normaal. Exactly. En ek denk, dit kan die kleinste klein jakkelsie wees, dat jy miskien verskuldig kan voel as 'n nuwe mama, daai eerste paar weke, of daai eerste paar maande. En jy het nie noodwendig die veilige spasie moet te sien. Ek meen, ek wat het verloor het, as almal se kinders op babysense gegaan het, en nie enigszins, jy weet, kritiek dat die boek nie, maar Clara Dine was net soos glad nie, ek kon net sowel nie die boek gehad het nie, verstaan? My kinders het ook nie gelees nie, hulle het nie belang gestaan nie. Hulle het nie gelees. Toen het my verneemde koffie, en as het soos, oe nee, hulle is 100% op die, as ek het soos, maar wat het ek verkeer, en meanwhile, later jare het ek uitgegaan, ek het niks verkeerd gedoen nie, elke kind en elke mama-kind combinatie is net so anders. Vir party werk dit. Amazing, ek wens dit vir ons werk. Ja. Maar is ook om te weet, dat as het nie werk nie, dis ok. Ja. Dis ok. En dis wat ek ook so baie geniet het van die boek, is 3 heeltemal verskillende stories, met verskillende kinders, verskillende swangerskap en geboortes en alles, so dit is nie net een skrywer waar jy een en een perspektief kry nie. So dit was ook vir my rarig baie nice. Ok, die volgende vraag, vir Lente, wat was vir jou die moeilikste stuk om te skryf? Definitief skuldig. Was vir my moeilik om te skryf, om so eerlik te wees oor hoe ek at the time gedink het, hoe sleg te ma ek is. Dink ons allemaal, obviously, probeer ons best en probeer om goeie ma's te wees. En om dan, ek sal nooit vergeet nie, die dag het gebeur en ek het onmiddellik daar, sommer net in my journal gaan skryf, dadelijk, net om al die emoties uit te kry. Teen daai tyd, jy weet, is die nagel klap, die nou al 3 jaar oud. So ek het in die gewoonte gekom om as iets te gebeur, dadelijk net 'n paar notas te maak of vir myself 'n voice recording te maak of iets, sodat ek nie vergeet wat my emosies in daai oomblik was nie, want ek het geleer mense gee nie so erg om oor die feite nie, maar die emosies. En om daai absolute skuldgevoel van vandag is rarig. Nou wil ek sommer huil. Vandag was rarig 'n slegte dag. Ek was rarig 'n slegte môre. Ek probeer rarig my bes. En om daai binnenkant, denk ek, van jou hart, so bloot te stel, so baie mense, was baie moeilik vir my. Ek en het dit het so mooi gedoen, want toe ek het die eerste keer lees, het ek snot en trane gehuil. Ons allemaal, ja. Toe ek het geëdit het ook, ek het al tussen die traantjes deur geëdit. en na dit, soos ons het nou een paar keer gesê, maar die, ek dink die genesing en aanvaarding, en dit is ok om 'n slegte dag te hê, en 'n slegte dag definieer nie die totaliteit van jou ouerskap nie, en die genade is groot, en die Here se genade is groot, om te vang waar ons hande die balle drop, want ons is ook net mens, en om jou eie humanity en faalbaarheid, in spite van jou beste intenties en die ongelooflike liefde vir jou kinders, om binnen dit nie jouself te verloor nie en die balans te vind en jouself te vergewe en morgen harder te probeer,
So dit was swaar, en is nog steeds, want dit het op een of andere manier het dit waaral gegaan. So mense het dit hulle eie post gemaak met hulle eie kinders, vir hulle eie kinders om verskoning gevra vir dit. En elke keer as ek het op een of ander weird platform waar een of ander iemand my tag van iemand wat het iewers geskryf het, lees, dan as ek weer so, oh, jy weet, rarig die angstigheid van wat mense van my gaan dink. Ja, so dit was moeilik. Ek dink ons word groot in 'n kultuur waar jy, ten spyte van wie ons is en hoe hard ons uit dit wil uitbreek, is daar die bepaalde idee van hoe 'n ma moet wees en 'n verwagting van hoe 'n ma moet wees. Wat die wêreld op jou plaas, wat ons grotendeels op onsself plaas. En dan erken dat dit so ver van die realiteit en die waarheid is van wat moederskap eintlik is. Ek dink die blootstelling vir die verwerping is swaar om jou, jy weet, jou binnenkant so vir die wêreld te wys. As ek iets kan byvoeg daar, ek dink skuldig is een van ons beste voorbeelde van hoe authenticity een deur oopmaak, so of mense se harte oopsluit, want dit het juist so groot gegaan en so wyd versprei, want elke keer as iemand dit gedeel het, nie een mens het dit gedeel om te sê, kyk hierdie slegte ma nie. Mense het dit gedeel, want hulle het gesê, ek het precies so gevoel. Hulle het letterlik Lente se kinders se name uitgevat en hulle eie kinders se name daar ingeskryf, as het dit in hulle eie woorde in die eerste persoon geskryf is. So hulle het hulle self letterlik in haar voete kon sit en het dan gedeel met mekaar. En in die proces was daar soveel genesing. En tot 'n groot mate is dit die hart van die boek ook. So die boek is geskryf, ons het allemaal op verskillende tye regtig nogal diep gegrawe om tot by ons seerste seer en ons ergste erg uit te kom. En dan gedeel en so al gegaan, hier is my bloeiende hartjie, wees gaaf. Miskien beteken dit vir jou ietsie, maar in die proces was daar definitief opoffering en soos Lente sê, stres elke keer as mens uitvind is weer gedeel en so, oh, wat denk hier die mense nou weer van my? Maar was baie healing en ja, ons sê, ons skryf die boek vir baba tees en sovoors, maar dis meer as net a how to vir nuwe ma's. Dis van die perspektief van 'n ma oor ma wees en oor kinders groot maak. En dit is relevant vir iemand wat dink aan ma word, iemand wat swanger is, vir spesifiek daai eerste 12 maande nadat die baba gebore is, want dis definitief 'n baie groot deel van ons fokus. Maar soos jy sê, waar ook al jy is in jou ouerskaps journey, hoop ons dat deur goed soos skuldig en die stukke wat in die boek is, mense gesond word in die proces, want ons het baie gesond geword in die proces. Ja. Ek dink dit is wat ook so interessant is. Ons het baie healing in die proces gekry, so of ek sê altyd, ons skryf het uit ons lywe uit. En dis presies wat ons met die boek gedoen het, ja. Ja, verseker. Dit is baie cool. Okay, Jean-Lee, jy kan nou antwoord. Kom ons chat oor imposter syndroom en jylle is drie gewone ma's wat 'n boek skryf. Het jylle dit enigszins ervaar? Ek dink tot 'n groot mate ervaar mense dit nogal in jou moederskap daagliks. Om 'n ma te word, het so 'n direkte impak op jou identiteit. Op die manier hoe jy baie van wat jy gedink het, jy weet van wie jy is, verloor en moet vaarwel heet in die proses van ma word. Wie is ek nou dat ek 'n ma is, nou dat ek nie meer al hierdie vorige hoekies wat ek in die verlede gedra het kan dra nie, hulle pas nie meer op my kop nie, daar is soveel ander hoede wat nou moet oppas, daar is soveel ander rolle wat ek nou moet vertolk. En daar was definitief langs die pad oomblikke waar ons kon twyfel en gaan, het ons regtig nou boek skryf, nou outeer ook nog opgelaai is, hierdie ook nou nog hooi op hierdie vurk, wat is fout met ons? Wie is ons om te dink ons kan 'n boek skryf? Maar die titel van die boek, Meer is net 'n ma, dit het gegroei uit 'n konsep wat ons by een van ons eerste groot events wou regtig tuisbring by ma's, dat niemand net enigiets is nie, veral wanneer jy 'n ma is. Want daar's hierdie gewoonte wat ons as ma's baie vinnig aankweek. Ek dink soos ons kinders ons liefde met borsmelk inkry, kry ons dit so half terug van hulle af, dat jy so half gaan, as iemand vir jou vra, wie is jy, dan sê jy, my naam is Jean-Lee, ek is so en so 'n ma, so en so 'n vrou, en jy begin jouself
te typeer volgens die identiteit wat gevorm word uit jou moederskap uit. Terwyl daar soveel meer dimensies aan jou menswees is as net enigiets. Ons sê ons is allemaal multidimensionele meesterstukke en mawees is net een element daarvan. So wanneer ons sê ons is meer as net 'n ma, dan hoekom dan nou nie sê ek is 'n ma en 'n dit en 'n dat en 'n dit, maar ek is ook 'n skrywer, want wat ek gesê het kan vir iemand anders die lewe makliker of meer interessant of meer kleurvol maak en 'n bietjie inspirasie bring. So wie is ek dan om nie myself 'n skrywer te noem nie? Wie is ek dan om nie te sê ek is meer as net 'n ma, ek is ook 'n skrywer vir ma's, want op die ouene doen ons nie mekaar enige gunste om net hier te sit en klein te speel nie. Ons is meer as net enigiets, ons kan enigiets doen. En die feit van die saak is, ons is ma's, ons juggle al die balle, elke dag. So as daar een type mens in die wêreld is, wat alles kan doen, dan sal het 'n ma wees. So ons mis mekaar soms herinner daaraan, en soms wanneer het moeilik geraak het, en ons mans gefrustreerd was, want dit vat baie tyd, en ons moet werk en ma wees, en sissie wees, en vriendin wees, en kind wees, en elke rol wat ons het om te vertolk, probeer juggle met skryf ook. Dit was definitief met tye moeilik, maar ja, om dan fokus te hou op meer as net een ding. Ons is meer as net dit, ons gun dit vir mekaar, ons gun dit vir ander mense om dit ook in die boodskap van die boek te kry. Dit was belangrik. So ja, baie imposter syndroom, ons voel dit my elke dag, maar hier sit ons nog steeds, in spite of it, faking it till we make it. Faking it till we become it. Ja, ek dink ook omdat ons nie ek dink ook omdat nie een van ons het wendig 'n kindersielkundige of 'n arbeidsterapeut of selfs 'n juffrou noodwendig is nie. Was die imposter syndroom verseker daar op 'n stadium om te sê, maar wat het ons nou om te bied? Wat bied ons nou aan? Het ons enigiets om te bied? Wie gaan ons boek op hierdie liewe aarde wil lees? Ons wonder dit nog steeds, want daar die boek nog nie uit is. So, it remains to be seen. Wie ons boek gaan lees, maar ja, dit is 'n groot deel van die impasse. Ja, maar ook, mens wil ook nou nie naïef wees daaroor nie. So, ja, ons is nie kenners op enige ander gebied as om actual maas te wees nie, maar ons het besluit ook om die opinie en die raad van kenners in te bring in die boek. So, ons het arbeidsterapeute en sielkundiges en dieetkundiges en verskeie kenners op verskillende gebiede wat juist bydra tot die boek, want ons het van die begin af gesê, wanneer ons 'n boek skryf, wil ons dit skryf vir kop en hart. Ons wil raad kan deel, maar ons wil ook uit ons harte uit kan deel, en waar die raad nie onderlê kan word deur teorie van ons kant af nie, van ons iemand anders inkry om dit vir ons te doen, en hulle het dit so goed gedoen. So, ons is nogal trots op daai elemente en daai insette ook wat ons kon kry, ja. Julle al drie het seker al die boek baie gelees. Nou, sal jy dit weer lees? Ek het nogals daar gedink. En ek dink, baie keer as ons die stukke weer gelees het, want onthou, die boek is nuwe stukke en dit is stukke wat ons reeds geskryf het. En dit is al 3 jaar wat ons skryf. En dan gaan ek terug na 'n stukkie toe wat ek sê 2 jaar terug geskryf het, of selfs 3 jaar reg aan die begin geskryf het. Dan is ek soos, ek hierdie geskryf, want jy gaan so deur fases in jou lewe. Jy gaan deur soveel fases met die kinders. Ek meen, 'n pasgebore baba is anders as 'n 1-jarige, is anders as 'n toddler van 2 jaar oud of 'n kleuter van 2 jaar oud. En dan dink ek myself, "Sjoe, hier is actually 'n goeie herinnering aan myself 2 jaar later." En dit is my half die beauty van dit. Dit is wat die mooi daarvan is, dit is so hopelik tydloos en universeel, dat daar soveel stukke wat mense sal lees en weer gaan lees, en daar stukke wat, so byvoorbeeld as ons nou daar enetjie sou hê, en is 'n seentjie, byvoorbeeld in my geval het ons 2 dogtertjies, dan sal ek gaan na een van die spesifieke hoofstukke wat ek glad nie iets gehad het om by te dra nie, want dit was net bloot, nie my verwysingsraamwerk nie. So dan sal ek verseker, so het net soke fyn dogtertjies, en ons twee met ons seentjies, se perspektief op die tipe dinge wat ons seentjies soms vir ons skenk. Jy weet, liggaamsvloeistowwe en so is anders. Daar's 'n hoofstuk, Boost Poepin's Kinder. Dis letterlik die naam. Persoonlik baie trots is. Dis my favorite hoofstuk. Maar ek het bijvoorbeeld niks gehad om buiten te dra nie, en ek is so okay daarmee gewees. Maar die punt is net, om
ons bijval dat ons sienkies alleen of wat ek al, dan het ek daar die hoofstuk om terug te gaan en te sê, as hierdie gebeur, weer eens, dit is normaal. So definitief, ja, ek sal weer die boek lees. Ek denk om, en vooral, wat ons toen nou gelees, op die skerm al die tyd, en geedit en gelees. En, ja, ek denk om die fysische ding. Ek denk as daar, ja. Is, en ons blaai van hoek tot kant, toe ons die eerste aanvankelijke EW-gawe gekry het met die tafelbergmannetjie daar rechts boe, so ek soos, hoe, dit in die ISBN-nommer. Ja. So ek soos, amal goed, is hoe amtlik is hierdie. maar, en ons gaan, ek sal seker maak, ons het genoeg eerste druk, eerste uitgawe, want ons geloof ons al meer as een uitgawe wees, ons geloof so. Maar, die punt is net, ek sal graag daai fysiese boek wil vat en dit wil lees asof dit nie ek was wat dit geskryf het nie. Vir juist die herinnering aan myself, en ek is seker Johnny Lente vir dieselfde, is ek dink is eintlik al 'n brief vir onsself ook, om net weer deur daardie proses te gaan. En hoe sou jy mense aanraai, hoe moet hulle die boek lees, want daar is verskillende hoofstukke, so wat yes. Moet jy hom net van begin tot einde lees, of kan jy cross-reference na verskillende dele van waar jy in jou moederskap is? Ja. Hoopelik is die boek so boeiend, dat mense om van begin tot einde wil lees. Ek hoop rarig waar so. Maar wat lekker is van die boek, en ek denk dit is, dis my rarig leesvriendelik, in die sin dat, dis stikkies, dit is gedigte, dit is blokstukke, dit is gedagtes, daar is plek vir bietjie selfrefleksie, dis nie huiswerk nie, so mense moet nie denk, as hulle by stikkie kom en daar is selfrefleksie, hulle kan nie aangaan, as hulle nie die selfrefleksie eers gedoen het nie, dis rarig net vir jouself, maar dit is wat die boek so lekker maak, is dat as een mama in die aand sit in borsvoet en sy het een liggie by waar sy lees, maar sy is rarig moeg, maar sy het een stikkie inspiratie nodig, is daar gedigte op voor wat sy kan lees in 2 minute. Maar at the same time, as babiekie nie wil slaap nie, net wil lee, is daar langer stukke wat sy kan lees. Ja. En as sy wil, kan sy hele hoofstukke die aand lees. Maar hy is lekker opgedeel, en ook specifiek so geskryf, dat lig, donker, met ander woord, hy speel met emosie, hy speel met humor, dit speel met diep, dit speel met ernstig. As jy ernstig daar is, dan kom een weer stukkie humor. So, net jy dit dink, is baie waar, nou dat jy dit noem. Net soos jy voel, okay, ek kan nie meer die emosie hanteer. Dan kom al die cleansers. Ja. So, ek het nie geweet, dit was opsetlik nie. Well done. Dit was. Ja. Nee, maar dis juist wat die uitdaging was, is om al hierdie los, ek wil nie sê losstaande stukkie nie, maar hierdie stikkie spitkos, so georganiseer te kry, laat mens nie moeg word nie, so dat jy juist kan gaan, och, ek is nou emotioneel so uitgeput, en dan is daar een komiese verlichting, wat jy net kan awesome skep weer. So ja, maar om daai in volgorde uitgeleid te kry, oor 65.000 woorde, was nou nogal, ja, dit was een uitdaging. Ja, en ek dink wat die boek interessant maak en bietjie anders as waaraan mense gewoond is, is die feit dat dit gebore is uit sosiale media. So, ons is gebore op sosiale media waar mense ons woorde gelees het op hulle foon en op hulle rekenaarskerms en ons het probeer om 'n boek te skep wat resoneer daarmee. So, ons het nie lang hoofstukke van 50 bladsye wat jy van begin tot einde moet lees om die kruks van die saak te kan agterkom nie. Ons het stukke wat in bite-sized porsies verteer kan word. Tussen die donker en die lig het ons probeer balans vind, sodat mense kan voel, as jy nou vir 5 minute vir jou kinders wegkruip in die badkamer, want jy het nou net spasie en stilte nodig en niemand wat in jou hang nie, nie dat ek het al ooit gedoen het nie, dan kan jy dit in die badkamer gaan doen en 'n hoofstuk uit die boek uitlees, verstaan? So ons het dit geskep vir mense om te kan, ek het nou 5 minute, kom ek lees 'n stukkie boek, of dis interessant genoeg dat jy saam met ons op jou journey gaan en jy gaan deur die hoofstukke. Ons het dit probeer sorteer dat dit sin maak vir die begin van jou reis as ma, tot aan die einde van die reis waar ons kom by die einde van daai hoofstuk en die einde van die boek, sodat dit sin maak. Daar's 'n logiese verloop daaraan, maar dit is nog steeds verteerbaar langs die pad. So ons het regtig hard gewerk om dit te laat sin maak sodat mense dit so kan ervaar. Die perspektief was om te skryf min of meer oor die eerste jaar van 'n kind se geboorte, of dit is die benadering wat ek gevolg het, die eerste jaar van 'n kind se lewe,
maar uit die perspektief van die ma. So die ma se ervaring op die kinders wat nie slaap nie, die ma se ervaring op borsvoed. So dit is nie een how-to om te borsvoed nie, dit is hoe voel die ma se binnenkant wanneer sy borsvoed? Of wanneer sy sukkel om te borsvoed? Ja, juist wanneer sy sukkel om te borsvoed. Hoe voel die ma se binnenkant oor haar kraamervaring? Wat gebeur het soos wat sy gehoop het al dan nie? Hoe voel die ma se binnenkant oor haar liggaam wat verander? Haar identiteit wat verander? Haar hormone wat in mekaar is? Haar rolle wat constantly changing is, die verwagtinge op haar, hoe voel die ma oor een kind wat haar embarrass, en hoe voel die ma oor dan op die ou einde oor een kind wat 'n jaar oud is, en 'n jaar wat gevlieg het, en die tyd wat so kosbaar, maar net so kort is. So, dis heel tyd die ma se binnenkant, waar oor die boek gaan. Ja. En dis ook wat ek denk, die stikkie is lekker, want dit kan nog ons intens raak. En daar is, ek sê, die lig in die donker. So, hopelijk boeiend genoeg om regdeur te wil lees, maar dit is bite sizes. Ons gaan amper moet baie sê, maar ek wil net gaan gehoor, wat is julle beste raad vir nuwe mamas? Jeanne, as jy vir ons verantwoord? My beste raad vir nuwe mamas, voordat ek 'n ma geword het en waar ek nou is, is definitief anders, maar is tweeledig. Die een is, verlaag jou standaarde, nog laer, as wat jy gedink het, laag is, gaan nog laer. Ok, so, moet nie te veel verwagtinge hê van wie jou kind gaan wees, die type ma wat jy gaan wees, hoeveel skermtyd jy vir jou kinders gaan gee, wat jy jou kinders gaan voer het, verlaag jou standaarde, maak die kind groot wat jy kry, en wees lief vir die ma wat jy word langs die pad. So verlaag jou standaarde, take it as it comes, want jy kan dit nie vooruit voorspel nie. Ek was 'n uitstekende ma voordat ek kinders gekry het, en toe leer ek soveel lesse langs die pad, en nou twyfel ek elke dag. Maar dis daar waar die liefde en genade met inkom, en dan die tweede stukkie is, koop nog wipes. Jy het nooit genoeg wipes nie. Sodra jy dink, jy het nou voor die baba kom genoeg doeke en wipes, gaan weer as jy nou gaan melk koop na die wipe aisle toe en kry nog. Want dit was nooit genoeg nie. En mens gebruik doek baie langer as die doeke. Exactly, jy sit hulle in jou handsak nou nog. My kind is al 7 en 5. Ja. Ek het nog steeds wipe wipes. Maar dit kan nie 'n wipe braai noem en nie 'n doeke braai nie. Exactly. No? A wipe braai. Is daar enig iets anders wat enigeen van julle wil bylas voordat ons groet? Wat van ons sê? Nee, maar Lent, hoekom sê jy nie ook van raad voor en na die tyd? En dan sluit ons af met dit nie. Voor en na die tyd? Ek sal net sê, jy, as mens nou dink, as ek toe mis geweet het wat ek nou weet, sou ek nie nou gemaak het nie. Jy groei in die ma in wat jy word. Jy en jou kind maak mekaar groot. Jy groei eweveel. So, jy gaan nie kan doen, voordat jy dit doen, dink, of enigszins eerst besef, jy gaan dit kan doen nie. En dan as jy daardeur is, en jy kyk terug, dan sien jy, oh, ek het dit actually gedoen, en ek het dit survive, en ek het dit oorleef. En die, vir my, die ster van jouself en die onselfsigtigheid wat met die groei en met die geboorte van 'n ma kom, jy en jou kind groei beide. Jy groei in die ma en in die rol in, soos wat jou kind ouer word in elke fase. En elke fase is 'n nuwe uitdaging vir jou, groei jy in dit in. Dis ook 'n uitstekende metafoor vir boek skryf. Ja, 'n boek is ook 'n baba, né? 'N boek is 'n baba. Ons mos groei daarin. Ja, 'n boek is maar net ook nog 'n kind. Dit is ons brein baba. Jy's ons baba geleer. Flik. Ek het puntsgewys. Puntsgewys. Sal ek sê, nommer 1, choose your battles. Ek dink moenie don't sweat the small stuff. Moenie dink lap doeke, weggooi doeke, doen wat jy moet doen, doen wat vir jou pa, verstaan, moet dat het, don't overthink it, don't over engineer it, moet het nie oordink of ooranalyseer nie, daar is mense wat Excel sheets maak om te gaan kyk wat die elektrisiteit, daar is die minste van jou bekommernisse, is doeke, of jy borsvoed of formulevoed, don't sweat the small stuff, as formulevoed vir jou werk,
then it works for you. Mm-hmm. And it's fine. Mm-hmm. As borsvoed vir jou werk, that's perfectly fine. So don't sweat the small stuff. Dit mag miskien vir jou groot wees, maar in die groter context wat Lente nou gesê het, is daai klein vir dit wat nog wag in die toekoms. En dan sal ek ook sê, ons ouers het groot geword met Dr. Jan van Elfen se, hy was 'n pediater gewees daai tyd. En ek het actually 'n kopie so van sy net vir die snaaksigheid daarvan, maar ek dink as dit nie was dat ek my instink vertrou het nie, het Nina Maria nie haar derde week gemaak nie. So vertrou jou instink met, jy ken jou kind die beste. Ek kon nie my vinger lê op wat met haar verkeerd is nie. Ek kon nie vir die ontvangsdame sê, sy so en so nie, ek het net geweet daar's fout. En sy het gesê, o, sy weet nie of daar noodwendige afspraak is. En sy het net al gesê, ek is op pad spreekkamer toe. En sy is opgeneem in ICU. Wow. So ek dink, dit is nou baie extreme voorbeeld. Maar vertrou jou instink. Want soos Lente en John ook gesê het, jy leer mekaar ken. En jy weet, jy ken jou kind die beste. So moenie, ja, daar gaan trial and error wees, jy gaan so nou en dan miskien 'n fout of twee maak, maar leer dit, want uiteindelik, later van tyd, as hulle is waar ons kinders vandag is, weet jy wat jou kind nodig het, en jy weet hoe om dit vir die kind, vir jou kind te kan gee. So dit is wat ek sou sê. Dis baie goeie raad, van al drie van julle. Ons weet nog nie alles, ek beloof. Ja. Nog elke dag. Making it up as we go along, ek beloof jou. Nie verseker nie. So. Suzanne, Jeanlee en Lente, ek wil vir julle sê baie geluk met julle boek en dankie dat julle julle ondervinding met die mamas deel, want ek is seker daar is hope mamas, oumas, tannies en susters wat iemand ken wat kinders het wat hierdie boek gaan nodig hê. En ek hoop julle boek kry vlerke en dat daar definitief plek is vir nog 'n tweede een op die rak. Baie geluk. Oh, dankie. Dankie, Leonie. Dit sê en vir jou, baie dankie dat jy hierdie drie skrywers so in toom gehou het. dit was 'n verskriklike lekker interessante gesprek en jy het my ook in trane gehad, Lente. Ek moes vanoggend my kantoor van 17 jaar laat uitsit. So verskriklike moeilike dag. Maar dankie vir julle dat julle saam met ons gekuier het en so ek sê, die boek is online, die titel van die boek is Meer as net 'n ma. Dis beskikbaar online by graffitiboeke.co.za teen 20% afslag. Ondersteun asseblief hierdie boek. Baie dankie nogmaals vir die saamkuier. Ons praat gou weer. Lekker slaap. Dankie.